Goeiemôre. My kleindogter Clara is nou so 5 maande oud. Pragtige dingetjie. Sy is reeds volledig mens. Sy het klaar alles wat sy nodig het om volledig mens te kan wees. Klaar haar oogies, haar ore, haar mondjie, haar hande, haar brein, alles wat sy het om volledig mens te wees, het sy reeds. Dis nog net klein en onderontwikkel, maar sy het dit reeds. Paulus skryf in Efesiërs 5 vir Efesiërs, dan sê hy in vers 8: "Vroeër was julle die ene duisternis, maar nou in Christus is julle lig." Vroeër was hulle letterlik sonder God, hulle het nie God geken nie, en nou in Christus is julle die lig. Nie hulle word lig nie, in Christus is ons die lig. Vers 16 sê dan verder: "Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons leef in 'n goddelose tyd." Clara het reeds alles wat sy nodig het om volledig mens te wees. In Christus het ons reeds wat ons nodig het om ook deur hierdie tyd, hierdie uitdagende onsekere tyd te kan deurkom. Ja, al voel dit baie keer vir ons asof ons nog in doeke is, ons het reeds wat ons nodig het. Daarom gaan soek wat jy reeds het. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie onseker tyd kan weet dat alles wat ons nodig het om hier deur te kan kom, ons reeds het. Here, U wat die lig is, maak van ons lig. En daarom vra ek, Here, dat U deur die Heilige Gees vir ons sal help om dit wat U in ons geplaas het en wat U om ons plaas, te kan raak sien. Ja Here, help vir ons om die beste gebruik te maak van elke situasie deur dit wat reeds binne ons is. Ons vra dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Net 'n naskrif vir al my vriende daar in Striata. Julle weet, vandag se tema was nie net op ons gerig nie. Die kleindogter wat vir die ouma vra: "Ouma, nou wat maak al julle oumas en oupas die heeltyd daar in die aftreeoord?" En die ouma wat sê: "My kind, ons soek ons goed." Soek wat jy het. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle teenwoordigheid.